Rigting. Kom ons begin by Philip. Die beste manier wat ek gekry het om depressie te beveg, nee, spring op in die oggend, ek maak my bed op. En dit help al klaar, want dan het ek al klaar een werkie gedoen en ek sien uit na vanaand om weer na skoon bed in te klim. Dan sien ek sommer kans vir die res. Maar dan eet ek iets gezonds wat ek by die voedselkoöperasie gekry het. 'n Lekker trossie druiwe of 'n perske of 'n lemoen, net om die ding in die gang te kry. En ek is dankbaar hoe ander het vir my die erfmis verskaf om my groentes 'n bietjie beter te kry en meer gesonder. Maar nou wil ek hierdie ander jong man uitdaag en sê, man, ek was daar nou Vrydag, toe ek nou die goed vir die voedselkoöperasie gaan aankoop. Om vrek lus vir 'n lekker ou ribbietjie met so lekker sous. So, dink aan hom dat ons 'n bietjie 'n party kan reël dat jy die sousie bring, ek sal 'n bietjie vrugte goed bring en hy kan vir ons charcoal bring en Andre kan gaan staan en wat oorbly gee ons vir Andre se wurms in elk geval. En as ons toevallig onsself brand daar by die braaivleisvuur, dan Michelle moet daar wees met jou room. Dit aan die einde van die dag kan ons stoffie met 'n sak aankom, ons al die as kan nou gooi en wegdra en weg. Kom moet ek die braaier bou? Nou jy kan 'n braaier bou, vir alles by poot met. Ek het so een daar by die huis waar die poot so losserig is. Jy kan swys. Sien? Daar bou ons 'n wonderlike struktuur in ons koöperasie hier. Maar onthou, jy moet gesond eet. Die voedselkoöperasie lewer vars vrugte en groente by jou huis af. En so bou ons die volk.